Baie dankie dat julle vandag gekom het. So net om vinnig te recap. Julle foaming wash, julle gebruik dit eerste oggend en aand om julle gesig skoon te maak. Dis 'n lekker foam, julle sal sien, maak lekker skoon sonder om jou gesiggie te styf te laat voel. Dan in die oggend, die tweede ding wat jy gebruik, is die glow serum. Onthou, ons het gesê dis die Vitamiin C, so julle sit hierdie aan en dan tot en met julle ander produk kom wat die SPF of daily SPF gaan wees, wil ek hê julle moet die balancing moisturizer aansit. Dan in die aande was julle weer foaming wash en dan gebruik julle die smoothing gel. Dun laagie van hierdie, dit was nie af nie. Dit is julle leave-on exfoliator. Onthou, ek het gesê hierdie is vir die swart koppies en net om mense velletjies so lekker glad te laat voel en dan weer die room. Onthou, jy kan nie regtig iets verkeerd doen nie, maar die groot reël is dunner voor dikker. So die serums, die in die botteltjies, altyd voor die wat in die buisie is. Dankie julle.